Goeiedag. Ons groet julle seker uit een van die mooiste dorpies in Suid-Afrika. Ons groet julle hier uit Sedgefield uit en ons is besig met die langste maand van hierdie jaar. Ons is besig met Januarie en ons is al so halfpad deur hierdie maand. So hou goeie moed, hierdie maand sal ook verbygaan. Maar ten spyte van hierdie lang maand, glo ons nog steeds 2025 is die jubeljaar van die Here en ons glo hierdie jaar gaan 'n opwindende jaar wees. Maar hierdie jaar gaan ook sekere uitdagings hê. Matteus 14 lees ons van die disippels. Hulle was saam met Jesus gewees en hulle was deel van hierdie wonderlike wonderwerk waar Jesus die brode en die visse vermeerder het. En hulle was deel daarvan en dan sê Jesus vir hulle om die alledaagse te doen. Hy sê vaar oor na die ander kant toe. Die alledaagse, die gewone. En terwyl hulle oorvaar na die ander kant toe, sê die Bybel, daar was 'n storm op die see en hierdie storm was so intens dat hulle het gevrees, want toe Jesus na hulle toe aangeloop kom op die water, het hulle gedink is 'n spook en Jesus sê vir hulle, moenie vrees nie. En dis die eerste sleutel vir hierdie jaar wat ek vir jou wil gee is, maak nie saak wat in hierdie jaar met jou gebeur nie, moenie vrees nie. God sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie. En toe sê Petrus vir Jesus, as dit U is, beveel my om uit die boot te klim en op die water te loop. En Jesus sê, kom. En dis die tweede sleutel wat ek vir jou wil gee is, hierdie jaar, as jy dit gaan maak en jy wil dit maak, dan moet jy in geloof lewe. En Petrus klim uit die boot en hy begin op die water loop. Maar ewe skielik sien hy die golwe en hy sien die wind. En die Bybel sê, hy het gesink. Hoekom het Petrus gesink? Het die golwe groter geword? Het die wind intenser geword? Het Jesus verdwyn? Nee, Petrus het sy fokus verloor. Hy het nie meer gefokus op Jesus nie. Hy het begin fokus op die storms, hy het begin fokus op hierdie groot golwe, hy het begin fokus op die wind. En wat belangrik is, en dis die derde sleutel wat ek vandag vir jou wil gee. 2025, behou jou fokus. Wie van julle het gefokus op my hemp vandag? Julle gesien my knope was verkeerd gewees. Hoeveel keer fokus ons op die verkeerde? Daar's 'n ou liedjie wat ons jare gelede gesing het, Turn your eyes upon Jesus. En dis waarmee ek jou wil seën vandag. Hierdie jaar, draai jou kop na God toe. Kyk vol in sy oë en die dinge van hierdie wêreld sal verdwyn. God seën vir jou. Amen.